Rut hoofstuk 3. Toe sê haar skoonmoeder Naomi vir haar: "My dogter, sal ek nie vir jou rusplek soek dat dit goed met jou kan gaan nie? Nou dan, is Boas by wie se diensmeisies jy gewees het, nie ons bloedverwant nie? Kyk, hy wan vannag op die vloer gars uit. Was jou dan en salf jou en trek jou klere aan en gaan af na die vloer toe. Laat jou deur die man nie herken tot hy klaar geëet en gedrink het nie. Maar as hy gaan slaap, let dan op die plek waar hy gaan slaap. Kom dan nader, maak sy voetenend oop en gaan lê, en hy sal jou ter kenne gee wat jy moet doen." En sy antwoord haar: "Alles wat u sê, sal ek doen." Daarop het sy afgegaan na die vloer en gedoen net soos haar skoonmoeder haar beveel het. Nadat Boas geëet en gedrink het en sy hart vrolik was en hy gaan slaap het by die end van die hoop, het sy stilletjies gekom en sy voetenend oopgemaak en gaan lê. En die man het teen middernag geskrik en vooroorgebuig en daar lê 'n vrou aan sy voetenend. En hy vra: "Wie is jy?" Toe antwoord sy: "Ek is Rut, u dienares. Brei dan die vleuels oor die dienares uit, want u is die losser." En hy sê: "Geseënd is jy deur die Here, my dogter. Jy het jou laaste liefde beter gemaak as die eerste, omdat jy nie agter jong manne, arm of ryk, aangeloop het nie. Wees dan nou nie bang nie, my dogter. Alles wat jy sê, sal ek vir jou doen, want die hele stadspoort van die volk weet dat jy 'n deegsame vrou is. Nou dan, dit is sekerlik waar dat ek die losser is, maar daar is nog 'n losser nader as ek. Bly vannag oor, en as hy jou môre wil los, goed, hy kan los, maar as hy nie lus het om jou te los nie, dan sal ek jou los, so waar as die Here leef. Bly lê tot môre." En sy het tot die môre aan sy voetenend bly lê, maar nog voordat een die ander kon herken, het sy opgestaan, want hy het gesê: "Dit mag nie bekend word dat die vrou op die vloer gekom het nie." Daarna sê hy: "Gee die tjalie wat jy om het en hou dit oop." En sy het dit oopgehou en hy het 6 mate gars afgemeet en dit op haar gesit en die stad ingegaan. Toe sy by haar skoonmoeder kom, het die gevra: "En toe, my dogter?" En sy het haar alles vertel wat die man aan haar gedoen het en gesê: "Hierdie 6 mate gars het hy my gegee, want hy het gesê, jy moet nie met leë hande by jou skoonmoeder kom nie." En sy antwoord: "Sit stil, my dogter, totdat jy weet hoe die saak uitval, want die man sal nie rus tensy hy vandag nog die saak afgehandel het nie."